Het jy geweet, daar is net een kerk. My naam is Nico Hefer, ek is van die AP Kerk Kimberley en ook van die AP Kerk Douglas. Ek wil vandag vanuit die woord van die Here met u praat oor hierdie een kerk. Ek lees Johannes 17 vers 20 tot 23. Maar ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo, dat hulle almal een mag wees, net soos u, Vader, in my en ek in u, dat hulle ook in ons een mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. En ek het hulle die heerlikheid gegee wat u my gegee het, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is, ek in hulle en u in my, sodat hulle volkome een kan wees, en dat die wêreld kan weet dat u my gestuur het, en hulle liefgehad het, net soos u my liefgehad het. Liewe vriende, dit is Johannes 17, en die Heer Jesus bid hier, en hy raak 'n aantal dinge in sy gebed aan. Hy bid onder andere vir sy disippels, vir hulle wat die woord moet gaan verkondig. Dan, spesifiek in ons geleese gedeelte, bid hy vir hulle wat deur die woord sal glo. Jesus bid vir sy kerk, mense soos ek en jy. En het jy opgelet hoe baie keer die woord een in hierdie paar verse gebruik word? 5 keer in net 4 verse. Dit behoort al klaar vir ons 'n leidraad te gee oor hoe ons hierdie gedeelte moet uitlê. Die kerk van die Here Jesus is een. Dit is al kerk wat bestaan. Daar is net een kerk en dit is die kerk van die Here Jesus. 'N Groep mense wat by mekaar kom en hulle self kerk noem, maar nie in die Here Jesus glo nie, of op enige iets anders staat maak vir hulle verlossing, is nie kerk nie. Dink aan die sektariese plisse. Hulle meen dat 'n mens het die Here Jesus nodig om verlos te word, maar plus nog iets. Vir sommige sektes is dit dalk die Sabbat wat op die Saterdag gehou moet word, of dalk vir ander sektes jou velkleur of jou etnisiteit. Dis daardie plus. Dit, liewe vriende, is nie kerk nie. Jesus se kerk is die kerk. Dis al kerk, net een kerk. En nou moet jy mooi hoor wat ek sê, ek praat nie van denominasies nie, want ons weet daar is baie. Ek praat van kerk, die mense van die Here, volgers, disippels van die Here Jesus. Omdat daar net een God is, omdat daar net een verlosser is, kan daar net een kerk wees. Jy is deel van hierdie kerk, of jy is nie deel van hierdie kerk nie. Buite die kerk is daar nie verlossing nie, sê die Nederlandse geloofsbelydenis. So ten spyte van al die denominasies, is daar steeds net een kerk. Dit beteken dat ek wat 'n Christen is, en 'n Christen in China, of Japan, of Amerika, of Australië, of Rusland, of Nigerië, het iets in gemeen. Ons behoort aan die ware kerk, die enigste kerk. Ons is dieselfde verlosser. Ons is broeders en susters in die geloof. Ons bely een verlosser tot vergifnis van sonde, die Here Jesus. Ons bely hierdie een kerk elke Sondag, as ons die apostoliese geloofsbelydenis bely. Ons sê, ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk. Dit beteken die wêreldwye, een ware kerk van die Here Jesus. Ook so nou en dan, as ons die geloofsbelydenis van Nisea bely, dan sê ons, en een heilige, algemene en apostoliese kerk. En dit is hierdie kerk, wat op aarde eendag sal aansluit by die triomferende kerk in die hemel. So as jy jouself van hierdie kerk skei, of as jy afstand doen van hierdie kerk, dan doen die afstand van die Here Jesus, wat beteken dat daar vir jou nie saligheid is nie. En dit is ernstig. Geliefdes, hierdie algemene kerk, hierdie een kerk, laat ons klein voel. Ons kan so maklik in ons hoekie sit en ons in mekaar warm broei, terwyl ons maar 'n klein deeltjie is van dit wat in die wêreld aangaan. Kom ons verbreed 'n bietjie ons horisonne wanneer ons die volgende keer bely dat ons aan die algemene Christelike kerk glo. Amen. Kom ons bid saam. Ons almagtige Hemelse Vader,
Here, dankie dat ons een kerk kan bely. Here, maar help ons ook dat ons hierdie eenheid sal raak sien wat ons met ander gelowiges, ander kinders van die Here het, dat ons dit sal kan insien en dat ons waarlik as een sal optree. Ons vra hierdie dinge in die naam van die Here Jesus. Amen.